darkness, we were waiting, without hope, without light, till from heaven you came running. There was mercy in your eyes, to fulfill the law and prophets. To a virgin came the word, from a throne of endless glory to a cradle in the dirt. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of Kings. To reveal the kingdom coming, and to reconcile the lost, to redeem the whole creation. You did not despise the cross, for even in your suffering you saw to the other side, knowing this was our salvation. Jesus, for our sake you died. Praise the Father, Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of Kings. In the morning that you rose, all of heaven held its breath, till that stone was moved for good, for the Lamb had conquered death. And the dead rose from their tombs, and the angels stood in awe, for the souls of all who come to the Father are restored. And the Church of Christ was born, then the Spirit lit the flame. Now this gospel truth of old shall not kneel, shall not faint. By His blood and in His name, in His freedom I am free. For the love of Jesus Christ, who has resurrected me. who has resurrected me. Praise the Father, Praise the Son, praise praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of Kings. praise forever to the King of Praise you, We sing praise forever to the King of Kings. You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, and now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is! What a beautiful name it is! The name of Jesus Christ, my
beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. The name of Jesus. I lift my eyes up to the hills. From where does my help come? My help comes from the maker of the heavens and the earth. He will not let my foot be moved. He keeps my journey safe. Oh, my soul, praise the Lord Most High. Strong to save, He upholds my life. Forevermore, He will be my light. I lift my eyes up to the Lord Most High. He is the shade at my right hand, my shelter in the storm. No sun by day, no moon by night shall ever bring me harm. He will not slumber, will not sleep. He watches all my ways. Oh, my soul, praise the Lord Most High. Strong to save, He upholds my life. Forevermore, He will be my light. I lift my eyes up to the Lord Most High. I lift my eyes up to the hills. From where does my help come? My help comes from the maker of the heavens and the earth. The God of Israel is my guide. Wherever I may go, and in His strength I will abide until He leads me home. Oh, my soul, praise the Lord Most High. Strong to save, He upholds my life. Forevermore,
to the Lord Most High. I lift my eyes up to the Lord Most High. Nou vriende, baie welkom en dis vir ons lekker om saam as huiskerkgroepe bymekaar te kan wees. My gebed is regtig dat die Here julle sal seën. Vir die van julle wat nou verlede Sondag vir die eerste keer by die landbousaal saam was, dis heerlik om julle weer op 'n Sondagoggend te kon sien en ons eer die Here dat ons nou hierdie geleenthede ook in die toekoms kan uitkoop om saam te kan wees. Ek herinner julle daaraan dat nie die Sondag nie, maar volgende Sondag kom ons weer by die landbousaal bymekaar en dan gaan ons nagmaal saam vier as 'n groot gemeente en gemeenskap. Kom ons bid saam. Vader, ek bid dat U vir ons sal seën wanneer ons nou na U woord toe kom. Ek bid dat U hierdie paar minute wat ons net iets uit die woord uit gaan deel, 'n gedagte of twee, dat dit vir ons tot seën sal wees. En ek bid dat ons daarna gevul met die Heilige Gees en met die nabyheid van die Here om Jesus te verheerlik, dat ons dan verder sal kan gesels as 'n groep en met mekaar getuienisse en lieflikhede uit die woord van die Here kan deel. Mag dit vir ons wees soos kosbare parels wat vir die skape net die lieflikste deel van hulle lewe kan wees. Vader, ons nooi U, ons roem in U, ons bring ons hart voor U. Ons verheerlik U in Jesus se lieflike naam. Amen.
So vandag wil ek kortliks met julle gesels, daar so baie wat ek kan sê, maar ek wil eintlik hê dat julle dan met in die week mos nou hopelik Efesiërs 5 'n bietjie deurgelees en bietjie bedink en dan as 'n groter geloofsgemeenskap in huiskerke dan hieroor te kan gesels. So die tema wat ons in ons gedagtegang vandag wil hê is dat jy is nie meer wat jy was nie. En dit veronderstel natuurlik twee werklikhede. Die een is dat ons sal verstaan wie ons was in die verlorenheid van die eerste Adam, gebore in sondigheid, ontvang daarin en eintlik in 'n lewe van duisternis. En dat ons werklik waar dat daar 'n moment in ons lewe gekom het waar ons tot wedergeboorte gebore is tot die lig van die Here. So ek wil daaroor praat en daar's natuurlik 'n verskriklik baie tekste wat ons hieroor kan aanhaal en eintlik wil ek glad nie iets uit die konteks haal, ons sal dit nooit doen nie, maar ek wil vir julle net een versie lees en ek hoop dat julle dan rondom die konteks hiervan sal gesels uit die hele boek van Efesiërs eintlik. Nou Efesiërs 5 vers 8 lees, want vroeër was julle duisternis. Hoor wat sê hy? Vroeër, nie was julle in duisternis, hy sê vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig. Nou vriende, 'n paar gedagtes wat ek hieroor met jou wil deel begin, sommer met hierdie. En dit is, voor die dag wat jy gereageer het op die lieflikheid van die evangelie van jou redding, wat alleenlik in die lam van God Jesus Christus is, moet jy mooi probeer dink en verstaan vanuit die woord uit. Wat was jou lewe? Hoe het jou lewe gelyk? Die skrif begin, want vroeër was julle duisternis. Nou, ek het al baie keer gesê, en ons gaan dit elke keer sê, jy kan glad nie die skrif uit konteks uithaal nie. So, wat ons eintlik nou nodig het, is om die hele Efesiërs te lees, as 'n geheel in 'n brief. Maar om tyd te spaar, wil ek jou 'n bietjie help, en ek hoop dat jy 'n bietjie by die huis sal gaan lees, want lees jy die eerste paar dele van Efesiërs, dan kom jy gou-gou agter wat hoofstuk 5 vers 8 se eerste deeltjie, A deel van die vers sê, want vroeër was julle duisternis. Want trek jy weg in Efesiërs 2, dan sien ons hoe ons vroeër was, voordat ons die Here ervaar het, voor ons na Jesus toe gekom het, voordat jy die getuienis oor jou lippe geneem het, dat jy 'n wedergebore seun en 'n dogter, 'n Christen is. Ek hoop dit dra werklike verlange en waarde in jou hart, daardie belydenis. Maar hoe was jy voor dit? En dan sê Efesiërs 2, jy was sonder hoop. Want wat se hoop was daar, as jy nie vir Jesus het nie? Jy was sonder God in hierdie wêreld. Hoe skrikwekkend sal dit nie wees nie? En dat daar enigstens nog mense vandag kan sien om sonder God deur hierdie wêreld te gaan. Ek kom al meer agter in hierdie dorpie van ons, so sekere mense in magsposisie is, net as gevolg van hulle naam, hulle van, hulle geld en hulle rykdom. En weet jy wat, die getuienis aangaande die lieflikheid van die lig in Jesus Christus ontbreek geweldig. Want weet jy wat, dit is hoe 'n lewe lyk sonder die Here Jesus. Sonder God was jy in hierdie wêreld, sê die skrif. Jy was uitlanders, jy was 'n vreemdeling, jy het nie deel gehad, sê die skrif dan in Efesiërs 2, aan die beloftes van die verbonde nie. Nou net oor daardie sin kan ons weke gesels, want dan sal ons oor al die waarhede van wat dit beteken om in die beloftes van die verbonde van God te wees. Maar die skrif sê, as jy duisternis was jy sonder dit. As jy nie vir Jesus in jou lewe het as die getuienis van jou bestaan nie, is jy sonder dit. Jy het geen toekomsverwagting nie, want wat sal jy wil hê? Ek het soveel mense waarvan ek weet wat wêreldwyd woon, wat so agnosties, ateïsties is, dat hulle net geen verlange het dat daar enigstens of 'n verstaan het dat daar 'n lewe hiernamaals is nie. Dit is dit. Hoe arm is dit? Die skrif sê verder in Efesiërs 2, mense sonder Jesus, sonder die ware lig, was geestelik dood, as gevolg van duisternis en 'n lewe van sonde. Jesus sê op 'n stadium vir 'n man wat vra, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Toe sê hy sê, ek moet eers my pa gaan begrawe. Toe sê Jesus, laat die dooies begrawe. Weet jy hoeveel lewende dooies loop hier eintlik in Mamasbury rond, wat voor in kerke sit en die naam van Jesus gebruik, eintlik maar ydelik gebruik, né? En sê hulle is gelowiges en Christene, maar hulle is eintlik dood, as gevolg van die duisternis van hulle lewe en die sonde, waarin hulle net volhard.
Die skrif sê verder in Efesiërs 2, ons gedrag en optrede voor ons Jesus ontmoet het, was bepaal deur sondige begeertes, ons vleeslike wêreldse verlang. En vriend, hier gaan jy jouself moet begin toets, en ek gaan eerlik met jou praat, is dat as jou verlange nog steeds die wêreld is, en as jy nog steeds net vashou aan hierdie wêreld, en alles wat jy besluit, en alles wat jy doen, en alles wat jy in vrees reageer, is net omdat jy geanker wil wees in hierdie wêreld, gewortel en gegrondves in die wêreld, nie in Christus nie, maar in die wêreld, is dit duisternis. Dis wat die woord sê. Elke sondige wens, sê Efesiërs vroeër in die hoofstukke, elke sondige wens, elke gedagte, elke impuls, elke behoefte, wat in die gedagte opgekom het, sê die skrif, het ons gedoen. Ons het die knie daarvoor gebuig, ons het daarvoor ingegee. Ons was verswelg deur versoekings. Ek hoop nie, dis deel van jou daaglikse bestaan nog nie. Van nature, sê die skrif, vroeër in Efesiërs ook, was ons kinders van die toorn. Met ander woorde, wat dit eenvoudig beteken is, ons was bestem vir God se straf. En dis waarmee Paulus hier wegtrek, en net wat ek hierdie gedagte, wat ek net by ons wil los, waar ek wil hê ons moet oor gesels, want vroeër was julle duisternis. Ons was blind, man. Ons was blind vir die lieflikhede, die lig, die heiligheid, die weg van heiligmaking, die afgesonderde weg van die Here. Ons was blind daarvoor, of sou ek eerder kan sê, as jy nie in die Here Jesus en in sy lig wandel, wandel jy in onkundigheid. Weereens, as ons vroeër kontekstueel na die hele brief van Efesiërs verwys, dan kom ons by Efesiërs 4 vers 18 uit, wat ongelooflike waarheid het, want dit sê mense, dit is hoe sulke mense lyk, dis mense wat verduisterd is in die verstand. Hulle het nie verligte oë nie, hulle is verduisterd in hulle verstand. Jy kan met hulle praat tot jy blou is, jy kan vir hulle alle redelikheid en waarheid van die skrif uitwys, hulle sien dit nie. Hulle is verduisterd in die verstand, hulle is vervreemd van die lewe van God, deur die onkunde wat in hulle is, vanweë die verharding van hulle hart. En vriend, as jy kennis hier het, dan weet jy dat God al in die Ou Testament geprofeteer het oor die lieflikheid van die nuwe verbond. En wanneer daar die nuwe verbond, wat in Jesus Christus ingelei is, die beloftes van die verbonde, waarin jy kan deel, veral van die nuwe verbond, dan kom hy juist waar hy sê, hy sal die kliphart uit ons hart uithaal, en hy sal ons 'n hart van vlees gee, en hy sal sy gees in ons binneste gee. Dit is die wet van die gees van die lewe van Jesus Christus, kom maak jou hart sag. Dit vat daar die onkunde van duisternis weg, en dit bring jou na die lig en die heerlikheid van die Here. Dis die lewe waarna ons smag, nee, van lig, nie van duisternis nie, van lig. Dis wat Efesiërs wegtrek, jy weet, dit is hoe mense was, jy weet, verduisterd in die verstand. Maar weet jy, dis nie net Efesiërs wat hierdie tema vir ons bedien nie. Dit is nie die lering wat ons vind hier, en eintlik in die hele brief van Efesiërs nie. Ons vind dit ook aan wat Paulus aan Titus geskryf het op 'n stadium, en Titus voeg eintlik by die lys by. Hy sê, mense wat nie in die lig is nie, mense wat in die duisternis bly, en daar vernag eintlik in die duisternis, en in die verganklikheid van hulle vlees bly, en in die begeerlikhede van sonde, en in die verduistering en die dood. Sulke mense is dwaas. Hulle is dwaas, hulle is ongehoorsaam. Hulle hoor die roepstem van die Here, maar hulle reageer net nooit daarop nie. Hulle word verlei, sê Titus, en verslaaf aan baie begeertes en allerlei bose, duister plesiere van hierdie wêreld. Kyk maar net rondom jou, dit is absoluut aktueel en van toepassing, net hier waar ons in hierdie ou dorpie bly. Dit sê dat mense het hulle lewens, sulke mense bring hulle lewens deur in boosheid, in jaloesie. Ek hoor maar jong, ek hoor wat in hierdie dorp en mense se lewens aangaan. Dit sê, skrif sê verder, en Titus, ons was haatlik teenoor mekaar en het mekaar gehaat. Ek sien dit hier in hierdie dorp, dit is vir my sielsverskeurend, om hierdie haat en hierdie naaiwer en hierdie woede en hierdie rusie en hierdie tweespalt tussen mense te sien. Maar vriend, want vroeër was julle duisternis, sê Efesiërs 5 vers 8. Maar weet jy hoef nie meer so te wees nie. Want God het 'n plan gemaak in sy seun Jesus Christus, dat jy nie meer jou hart hoef te verhard, jou verstand te verduister, te leef nie, maar dat jy werklik na die lig toe kan kom.
Die skrif leer vir ons op vele male in die Nuwe Testament die lieflikheid van die waarborg en die deurbraak van die evangelie in Jesus Christus. Maar in Jesus kan ek en julle vandag vir mekaar sê, as pelgrim, as wedergebore erfgenaam van God, as aangeraakte seun en dogter, wat se lewe aangeraak is en hoef ons nie meer so te wees nie. Jy is nie meer wat jy was nie. Jy hoef nie meer vasgevang te wees in die ou natuur en in die ou sonde en in die ou lewe nie. Titus 3 vers 4 verklaar juis dan die verskil. Dit is die omdraaipunt, the defining moment in jou lewe, en hierdie punt is absoluut deurslaggewend, en hieroor moet julle nou gesels, is of jy wat in hierdie huiskerk vandag sit, of na hierdie boodskap luister, al werklik by hierdie punt gekom het, waar jy nie vasgevang is in vorm godsdienst of tradisies, of net in denominationalisme nie, maar werklik waar die Here Jesus aanvaar het. Hoor net wat sê, waar kom die defining moment, die draaipunt. Titus 3 vers 4 verklaar. Maar toe die goedertierenheid van God ons verlosser en sy liefde tot die mens verskyn het, nie op grond van die werke van geregtigheid wat ons gedoen het nie, maar na God se barmhartigheid, het hy ons gered deur die bad van wedergeboorte en die vernuwing van die Heilige Gees. Jy's gered deur die bad van wedergeboorte. Jy moenie nou vir my sê dat die bad van wedergeboorte en die ware bekeringsdoop of die begrafnisdoop nie belang dra in jou weg van saligmaking en redding en nuwe lewe en lig in die Here Jesus Christus nie. Al wat ek wil sê is prys die Here vir die bad van wedergeboorte wat die Here bepaal het, wat hy gedoen het. Prys die Here Jesus vir hierdie lieflikheid wat hy in groot genade vir elkeen van ons kom gee het. Ons is nie meer wat ons was nie, veral as jy deur die bad van wedergeboorte die Here Jesus aangeneem het. Ons is nie meer in daardie doodsheid nie. Ons is nie meer in daardie verganklikheid nie. Ons is nie meer in die misdade van die ou Adam nie. Ons wandel nie meer volgens die loop van hierdie wêreld nie. Ons leefstyl, en dis wat dit beteken, ons leefstyl word nie meer bepaal deur die bose nie. Ons leefstyl word nie meer bepaal deur die regeerder van die mag van die lig, soos Efesiërs 2 sê nie. Ons word nie meer meegesleer deur die Joneses nie. Ons word nie meer weggetrek en versluier en verlei deur die wortels van die wêreld wat voor ons neus gehou word, of voor ons aangesig gehou word, wat ons weglok van die heiligmaking en die afgesonderde weg in die Here nie. Ons stap nie meer daardie pad nie. Ons stap die pad van die deurbreker. Ons stap die weg wat drup, die voetspore van die Here wat drup van vettigheid. Dis die weg wat ons stap. Dis die pad wat ons stap. Ons stap daardie pad weg van die duisternis. Weg van die verganklikheid. Jy sien, daardie duister gees van die stikkendheid van hierdie wêreld gaan werksaam bly in almal wat in ongehoorsaamheid aan God bly, wat nie na Jesus toe kom nie. Maar weet jy wat vandag vir jou sê, ons is nie meer so nie. Die skrif sê, maar nou is julle lig in die Here. Ek wens ons het ure gehad om net hieroor te praat. Ek kan nie alles nou vir julle sê nie, want ek wil nie te lang tyd hier steel nie, maar my lewe as ek lig in die Here is, beteken dit dat my lewe as wedergebore seun en dogter radikaal anders is en lyk as hierdie wêreld en hierdie dorp en hierdie magsbehepte maffia wat in hierdie dorp funksioneer op godsdienstige, kerklike en besigheidsvlak. Nie net in hierdie dorp nie, maar wêreldwyd. Ek lyk radikaal anders, en weet jy hoekom lyk jy radikaal anders? Omdat jy weer die hele Efesiërs 1 se getuienis nader sleep, en Paulus dit al reeds in hoofstuk 1 vers 18 begin bid vir die gelowiges in Efese, die boek, die spul, die mense vir wie hierdie boek geadresseer is, gelowige mense. Dan sê, julle het nou verligte oë van julle verstand, met ander woorde, julle het tot die lig gekom, die lig het in julle ingeskyn, dit bring verligte oë van julle verstand, nie meer verduisterde verstand nie. Julle het verligte oë van julle verstand. En dit beteken dat ek sien en ek weet wat die hoop van my roeping is. Ek weet dat ek nou aan Jesus behoort. Niks sal my ooit van hom kan skei. Deur sy kosbare bloed het hy my vrygekoop. Dis my anker. Dis my vaste hoop.
Dis waarin ek vashou, dis my lewensroeping. Dit is die rykdom van my erfdeel. Lees maar net weer hoofstuk 1. Julle het mos nou in die dagstukkies hopelik daarby gaan stilstaan, in stilte. Dis die rykdom van my erfdeel. Ek kan nou met verligte oë ook uiteindelik die vernietigende effek van die sonde en die vlees en die wêreldsheid kan ek raak sien. Maar meer is dit, as lig in die Here, hoor mooi, as lig in die Here ontvang ek ook ongelooflike genade en barmhartigheid om verder te sien as hierdie lewe en die verganklikheid van hierdie lewe. My horisonne het verder geskuif net as nou. Ek is nie meer net vasgevang in wat my geld en my rykdom en hierdie wêreld my kan bied en dat ek nog net nie wil iets ontneem word van my en ek wil net weer terugkeer na die ou normale lewe. Vriend, dit gaan nie meer gebeur nie. Dit gaan nie. Ons moet nou klaarmaak in die Here Jesus. Ons moet volhard tot die einde toe. En as lig in die Here, soos Efesiërs 5 vers 8 sê, het ek genade ontvang om nie net werklik te kan sien nie, maar om die lam van God, die enige waaragtige seun, die waaragtige God, die leidsman en die volëinder van my lewe, nie net te sien nie, maar om te aanskou, sodat ek 'n blik op hom sal kry van ewigheidswaarde. En dan sal ek besef dat die woord, die volle omvang van die woord van Genesis tot Openbaring, is die lieflikste waarheid wat God vir my kon gee. Dit is die weg van heiligmaking. Dit voorspel en spel uit die weg van heiligmaking. Dan sien ek die heerlikhede, ek aanskou selfs ietsie van die glorie en die heerlikhede van die ewige lewe wat vir my sal aanbreek en waar ek die knie sal buig en voor die vlekkelose lam sal kom, soos Openbaring sê, aan wie toekom al die lof en eer tot in heerlikheid en ek sal die Vader kan eer en daar sal 'n deurbraak in my lewe wees van lig, dat ek sal wil wegreformeer uit die duisternis uit. Ek sien die lig, ek's lief vir die lig, en ek wil daarin wandel en bly. Ek wil net nog vir oulaas nog 'n gedagte net hieroor leer en los. Jy ken wat Jesus self in Johannes 8 vers 12 sê. Dis 'n ongelooflike diepgaande geloofsopenbaring, wat ek dink aansluit by Efesiërs 5. Sê Jesus, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg, sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, want jy kan nie. As jy Jesus die ek is, die lig van die wêreld volg, en jy lig in die Here is, kan jy nie meer in duisternis vernag nie. Maar vernag jy eerder onder die skuilvlek van God, en onder sy beskerming, dis waar jy kom. Julle sal nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. En wat is dit? Ons is nie meer dieselfde nie. Ons sal dan vir Jesus sê, ons sal die lig van die lewe hê. Ons is nou lig in die Here. Ons is in die lewe van Jesus Christus, sy lewe in my. Dis nie meer ek wat lewe nie, maar Christus Jesus in my. Ons natuur het nou nie net tydelik verander of wanneer jy in 'n kerkdiens kom of by huiskerk nie. Ons natuur het nou vir ewig verander. Jy kan nie meer saamstap met hierdie wêreld nie. Al is jy in die wêreld, is jy nie van hierdie wêreld nie. Die Here Jesus het juis gebid dat jy van die bose bewaar sal word. Ons is nou ook nie net lig van die wêreld nie, ons is nou lig van die wêreld in wese. Ons en lig in die Here. Dis wat die Here sê. Dit is vir my so pragtig, ons is 'n tyd terug, het ons daaroor gepraat in Matteus 5, waar Jesus dan in die bergrede weer eens vir gelowiges die boodskap bring en sê, laat julle lig so skyn voor die mense, en dis natuurlik in julle wese, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, dat hulle hom sal kan verheerlik. Hoor ten slotte, ons is nou lig in die Here. Gaan praat daaroor nou in julle groep. Wat behels dit vir julle prakties in julle getuienis, hoe julle uitleef, selfs julle jong mense? Want ek dink dit bring 'n geweldige appel op ons lewe en op ons lewensroeping. En die appel is om te wandel ooreenkomstig die nuwe lewe en lig wat ons in die Here is, om so te leef, te sit, te staan, te wandel. Met ander woorde, vriend, leef dit. Leef dit in jou huwelik, leef dit in jou klaskamers, leef dit in jou straat, leef dit in jou familie, leef dit in jou besigheidsbesluite, leef dit met jou geld en die besluite wat jy met jou rykdom doen.
Leef met ander woorde eintlik op hierdie ewige ritme van verlossing van lig. En dit behels onder andere as jy in die lig wandel van wie die Here Jesus is, dat jy 'n totale vertroue het dat hy meer as genoeg is vir jou. Leef in geloofsvertroue. Leef in die wete dat God in beheer is en dat hy jou bewaarder is. Leef in die wete dat hy jou hele lewe in sy hand veilig het. Dat jy nie hoef te vrees nie, dat jy nie hoef weg te kruip nie, jy hoef selfs nie eers in vrees weg te bly uit ons gemeentesamekomste of uit huiskerke nie, omdat jy bang is vir COVID nie. Kom in verwagting na die herde van jou lewe en die versorger en die voorsienigheid van God. Kom verantwoordelik, maar kom. Kom, want jy is lig in die lewe, jy kan nie meer in vrees en in duisternis wegbly van hierdie lewe wat die Here vir ons gegee het nie. En weet jy, elke oomblik van jou lewe leef jy in hierdie vertroue en afhanklikheid en hoop dat dit nou die einde kan wees. Ek het dit in my eie lewe ervaar, waar my hele lewe in 'n fraksie van 'n oomblik nou kon eindig. Ek leef met die oortuiging dat God vir my sorg. En weet jy, ek wil vandag vir jou sê, selfs al sou ek weggeval het nou, moet ek leef met hierdie geloof en oortuiging in my hart dat die Here vir Welana en my kinders sou kon sorg. En selfs vir jou, wanneer jy dalk jou geliefde of jou maatjie weggeval het en dalk oorlede is, moet jy weet en vertrou dat God jou bewaarder is, dat hy jou deurbreker is, dat hy selfs vir jou sal sorg en jou Abba is jou voorsiener en jou Here. Vroeër kon ons lewens geheel en al beskryf as duisternis. Maar nou vriend, as jy 'n belydenis het van Jesus Christus, kan jou lewe geensins anders te beskryf word as lig in die Here nie. En die verskil is, as gevolg van ons eenheid met Jesus Christus, is ons nou lig in die Here. As gevolg van ons wedergeboorte, as gevolg van ons lewens, wat ons as 'n lewende welgevalle heilige offer neergelê het vir die Here. Maar vriend, ek bring 'n woord van waarskuwing aan die einde. As jou wandel en sekere dele van jou lewenswandel nog telke male tekens toon van duisternis, van jou vorige lewe sy kop uitsteek, begin dit om dit nou vandag aan te spreek in jou lewe. Vandag nog, moenie uitstel nie. En kom vanuit die ek is die lig van hierdie wêreld, Jesus Christus, en kom met vrymoedigheid na die genadetroon van God. En weet dat jy teenoor hom alleenlik gesondig het en dat jy nou in repentance en belydenis voor die Here moet kom en daardie duisternis in die lig sal bring, as ek dit so kan sê, en die Here te vertrou om dan met sy oortreffende son van geregtigheid sy helderheid van sy lig in jou lewe sal skyn. En miskien, as die Heilige Gees vir iets uitwys, dat jy eintlik soos Dawid in sy repentance ook sal kom en sê, Here, ek bid, skep in my 'n rein hart, o God, en gee opnuut hier in my binneste 'n vaste gees, Vader. Ek dank U opnuut vandag vir die oorvloedige genade en barmhartigheid wat U vir my gebring het. Ek is lig in die Here. En ek los jou met hierdie woord. Vandag, as julle die stem van die Here gehoor het, liewe gemeente, verhard nie julle harte soos in die verbittering nie, want dit verduister verstand en dit hou jou in duisternis en dit gaan jou lewe potensieel kan kos. Maar as jy vandag die stem van die Here hoor, draai terug. Draai na die Here Jesus toe, repent, kom na die lig en prys die Here Jesus dat hy jou deurbreker is. Ons eer die Here vir hierdie waarheid en ek eer die Here dat julle nou as 'n huiskerkgroep verder hieroor kan gesels. Dalk oor die vragies wat ons vir die huiskerk gestel het in die week. En die vraag te vra, challenge mekaar en vra vir mekaar, draai na die ou langsant en sê, vertel vir my, wat is jou getuienis van lig in jou lewe? Vertel vir my hoe jy die Here Jesus ontmoet het. Vertel vir my hoe jy 'n getuienis in wese van sy lig en sy heerlikheid is. En vertel vir my, hoe staan jy op vir die lig in 'n duister wêreld? Ag, die Here seën julle. Dis my heerlik om weer met julle te kon praat. Dankie dat julle vir my gebid het, ook in my tyd van siekte. Dit gaan goed met my. Dankie daarvoor. Ek sien verskriklik uit. Kom ons maak nou 'n geweldige poging om almal, selfs die van julle wat nog nooit kerk toe gekom het in die afgelope jaar of 2 jaar nie, kom asseblief en kom ons geniet 'n nagmaal saam eerskomende Sondag, na hierdie Sondag, wanneer ons by die landbousaal by mekaar 9:00 sal by mekaar kom. Die Here seën julle, mag sy aangesig oor julle skyn en mag sy genade vir julle
oorvloedig wees. Mag julle lig in die Here wees. Julle is die lig vir die wêreld. Gaan en verheerlik die Vader. Amen.